Wat weet ons is meer als oorwinnaars, hierom wat ons lief gehad het. Halleluja! Let the world know that Jesus is alive! The glory of the Lord is all over her. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Mm-hmm. Praise him now. Praise him. Praise him and lift him up. Tussen mijn ribbes hier, dit is niet weg. Dit is niet weg. Pijn hier tussen haar ribbes, dit is net verdwijnt. Dit is al lang wat zij daarmee sukkelt. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. Maak hem vanavond vrij, Heilige Geest. Heilige Geest, maak hem vrij. Over all the earth, sing unto the ancient of days. For none can compare to your matchless worth. Sing unto the ancient of days. Vreugde, die vreugde van die Heere, vul hulle Heere. Voor natuurlijke heerlijkheid. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. En stede van aanklaar aan die rechterhand, het jy een middelaar wat vanavond vir jou bid. Eer die Allerhoogste God, dat ons weer kan inklim in die kostbare woord in, en dat die Heilige Geest het weer vir ons lewendig maak, dat ons weer weet, daar is een pad van oorwinning wat voor ons loop. Ons is moeg vir neerla, ons is moeg vir neerslachtigheid en bedruktheid, ons is moeg om plat getrapt te word, ons wil ons oë optel en weet ons verlosser leef. Ons wil weet dat ons gaan het maak met God aan ons kant. In Jesus naam, amen. Welkom allemaal. Ons het in ons vorige dienst gekyk hoe Jesus Christus, terwijl hy gekruisig is, eindelijk die owerste, wat die aanklaar van die broers was, en aan die rechterhand van God was om jou aan te kla. Hoe Jesus in sy kruis gesorg het, dat hy weggedryf is
uitgedryf is van die posisie af en dat die plek nie meer deur hom gevul word. Die Satan, die slang, die draak, die owerste van hierdie wêreld, die aanklaer van die broers, is uitgedryf volgens Johannes 16 vers 8 tot 11, Johannes 12 vers 31 tot 34, 1 Korintiërs 2 vers 7 tot en met vers 12 en Kolossense 2 vers 14-15. En omdat hy uitgedryf is, was daar 'n oop plek. 'N vacancy. 'N vakante betrekking. En ons het gesien, die betrekking was vir jare gevul deur 'n aanklaer wat mense beskuldig en aangeklaat. En toe het ons gekyk na die kosbare skrif Romeine 8 vers 31 tot 39. Toe Jesus klaar gesterf het en die prys betaal het, het God hom uit die dode opgewek en hy het hom in die regterhand posisie gaan sit. En die pos is gevul om nooit weer vakant te word nie. Want volgens Romeine 8, 34 en in Hebreërs hoofdstuk 7 staan daar, hy leef ewig om vir ons in te tree. Hy hou nie op dag en nacht om vir jou en vir jou en vir jou en vir jou te bid nie. En hy sê, Vader, dis my boetie daai. Hy skaam om nie om ons broers te noem nie. Vader, dis my sissie. Help hulle in hierdie benauwdheid vandag. Hoe, om te dink, Jesus bid vandag vir jou. Nou, as dit so is, dat die duivel nou oorwin is, as dit so is dat die aanklaer van die broers uitgedryf is, as dit so is dat die owerste van die wêreld, wat ook die owerste van die lig is, as dit so is dat daar 'n sekere oordeel oor hom gevel is, en dit is dat hy jou nie meer kan aankla nie, dat sy plek nie meer in die hemel is nie, hoekom is dit dat so baie mense sukkel en nie die oorwinning kry wat hulle behoort te hê nie? Hoekom hou ons vas aan 'n wapenrusting effect van Efesiërs 6 en ons stry van vanmôre tot vanaand om duiwels te wen en teen die einde van die dag is ons so moeg dat ons nie weet of gaan ek het maak om nog 'n duiwel te fight nie. Laai na Efesiërs 6 en dan kyk ons na Efesiërs 6 in 'n ander lig vandag. Sê Here, maak hierdie woord lewendig. Die geheim lê daarin, hoe wen ek 'n vyand wat reeds oorwin is? Dis eintlik wat het behels. Hoe oorwin ek 'n vyand wat reeds oorwin is? As Jesus dan klaargemaak het met hom, as die kruisiging dan geoordeel en uitgedryf het, hoe wen ek hom? Dit lyk so vir my, meer mense is bewus van 'n duivel op hulle stert. Jy weet, ek het hom net uit my wasmasjien uit, dan sy in my motorkar. Ek het hom net uit die motorkar uit, dan sy in die huis hulp. Ek het hom skaars uit die huis hulp uit, dan sy weer in my kind. Ek het hom net uit die kind uit, dan sy weer terug in die wasmasjien. En ons veg van vanmôre tot vanaand. Ho, hier's die duivel in die portret. Hier's die duivel in die skildery. Hier's die duivel onder die mat. Luister man, daar's 'n God wat alomteenwoordig is. Daar's 'n God wat lewe wat omgee. En vanaand moet ons besef, hoe God is aan jou kant. Efesiërs 6, kom ons kyk net vinnig na die wapenrusting story. Hy sê in vers 10, eindelijk my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, is in elk geval nie jou nou nie, dis Godse. Soveel mense beklei in hulle eie krag. God sê, trek my wapenrusting aan, dis myne. Sodat julle, kyk nou mooi, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duivel. Sê saam met my, staande bly. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede. Nou, ons het in ons vorige diens gesien wat met die owerhede gebeur het in Kolossense 2, 1 Korintiërs 2. Hulle is uitgedryf en oorwin. Teen die magte die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geest in die lig. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. En, nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Sê saam met my, staande kan bly. Vers 14, staan dan vas. Sê saam met my, staan dan vas. Bly vannig na 2 Kronieke hoofstuk 20 toe.
Hoe vandag gaan die Here jou gryp. En hy gaan vir jou een waarheid hier losmaak wat jou in oorwinning gaan sit. Man, dit is tyd vir die kerk om te weet, ons is die oorwinnaars. Het is tyd vir die kerk om te weet, ons kan opkyk en weet, ons verlos en leef. Het is tyd vir die kerk om te kan sê, Here, ons oë is gevestig op U. Die leidsman op volleinder van ons geloof, volgens Hebreërs 12 vers 2. Het jy 2 Kronieke 20? As jy dit het, kyk vir my. Nie oor ek so mooi is nie, nee, oor ek preek. Drie keer in Efesiërs 6 staan daar geskrywe. Jy moet staande bly, jy moet staande bly en staan dan vas. As ek so kyk na die deesnee Christen, dan lyk het vir my of daar staan. Beklei, beklei, beklei. Veg van vanmôre tot vanaand. Bind van vanmôre, bind tot vanaand. Ontbind van vanmôre en ontbind tot vanaand. Soek die duivel hier, soek die duivel daar. Duivel is in al die types en in al die kleren en in al die kos. Maar dis nie wat daar staan die kerk, daar staan, jy moet hierdie wapenrusting aantrek om staande te bly. En as jy alles gedoen het om staande te bly, moet jy net een ding doen. Staan dan vas. Hoe moet jy vas staan? Met Godse wapenrusting aan. Kom ek, vat julle net terug in die Ou Testament na twee vannige storiekies toe. In Exodus hoofstuk 14, 13, 14, is Moses by die Rooi See met 'n klomp hardkoppige Israeliete. Jy kan bly wees, jy is nie hulle leier gewees nie. Voor hom lê die Rooi See en iemand skree daar bo van die berg af, hier kom die Egyptians. Hulle het hulle beste waans gevat en hier kom hulle aangejaag en die volk skrik. Daar is niks van hulle oor nie. Ek meen, hulle allemaal gryp al het naals wat hulle kan hee, steek hulle na alle tanden toe wat hulle kan hee, en hulle gaan in een verskrikkelijke paniek, en Moses staan op in Exodus. Hy sê, wees nie bevrees of verskrik, want soos julle die Egiptenare vandag sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Staan vas en aanskou die verlossing wat die Here vandag vir julle sal werk. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. 2 Kronieke 20, die wat nie die story ken nie, drie weermagte val Josafat aan. Josafat se koning, hy skrik, hy roep 'n vasdag uit oor die hele Juda. En hulle vas en bid vir 3 dae, en terwyl hulle vas en bid en God se naam groot maak, kom die gees van die Here in die middel van die vergadering, en hy kom op die profeet, en die profeet staan op en luister na die wonderlike profesie wat hy gee. Vers 15, 2 Kronieke 20. En hy het gesê, luister allemaal wat uit Juda is, en inwoners van Jerusalem, en u koning Josafat. So sê die Here aan julle, wees nie bevrees of verskrik van wie hierdie groot menigte is. Want die stryd is nie julle saak nie, maar die saak van God. Trek môre af teen hulle, kyk, hulle kom op met die hoogte Hasses, en julle sal hulle aantref van die kant van die dal voor die woestyn Jeriel. Julle hoef daarby nie te veg nie, staan gereed, bly staan, en aanskou die redding van die Here by julle Juda en Jerusalem. Vrees nie, en wees nie verskrik nie. Trek môre teen hulle uit, en die Here sal met julle wees. Dit klink so vir my of die Here dieselfde goed wat hy vir Moses gesê het vir Josafat gesê het. Dit klink so vir my dieselfde goed wat hy vir Josafat gesê het, kom hy en hy sê dit vandag vir die kerk. Hy sê, hey kerk, ek weet julle besef hier is 'n vyand. Ek weet julle sien hier is 20 vyande wat julle aanval. Hier is al hierdie goed wat jou wil plat druk in die land. Hier is allerhande stryd in dinge wat jou wil omsingel. Hy sê, hey, staan vas en aanskou die verlossing wat ek vir jou gaan werk.
Ek sal vir jou stry, as jy gaan staan. Maar die Here se oë hardloop oor die aarde, en hy sê, wanneer gaan hulle staan? God wil vir jou veg, maar hy kry jy nie by 'n plek waar jy gaan staan nie. Ek meen, jy is kaas daar een ding gedryf, dan jy dryf jy alweer hierso. Jy is kaas hier bezig met die ding, as jy daar weer. En God sê, as jy net wil staan, as jy net wil staan, as jy net wil staan. En skielik sien hy, hier is een Christen wat bereid is om te staan. En hy tel sy oë op en hy sê, Here Jesus, my oë is gevestig op u. Leidsman, voleinder van my geloof. En myself is daar geen kracht in hierdie menigte nie. Maar my vertrouw is in u. En die Here sê, engele, kom kyk, kom kyk. Het julle gesien hier is een ou wat bereid is om te gaan staan? Ek dink, dis tyd ons vir hom veg. En daar stuur hy hordes van engele, wat in bevel is oor jou leven. Volgens Psalm 91 in Hebreërs 1, jy het 'n klomp engele wat vir jou wil werk. Daai engele sit, hulle het nie werk nie, want jy doen al die werk. Hulle wil vir jou veg, maar hulle kan nie, want jy veg die hele tyd. Sê saam met my, leer my Here, om toch vast te staan, stil te staan, en op u te vertrouw. Nou goed, dit is goed en wel om te sê staan, maar wat doen ek terwijl ek staan? Ek meen, ek het nou al hierdie naals afgekoop. Terwijl ek staan, het ek nou al begin aan hierdie duim koop. Wat moet ek doen terwijl ek staan? Makkelijk, hy sê staan vast met die volle wapenrusting aan. Waarheid, wandel so'n bykie in waarheid, bereidheid vir die evangelie, praat so'n bykie oor Jesus, gerechtigheid, wandel bykie in die gerechtigheid wat Christus vir jou bewerkstellig, verlossing, geloof bykie jy is gered en verander jou denken met die woord van God, en dan is daar twee dinge wat hy uitlig, in Efesiërs 6, hy sê, behalwe dit alles, of bo alles, of above all, tel die skuld van die geloof op, waarmee jy al die vurige pijle van die bose sal kan uitblus. Dis die een wat ons gaan uitlig. Tweede een, en die swaard van die gees, vat om, die woord van God. Dis jou twee wapens, wat in jou hand gesit is om te gebruik. Die ander sê, staan. Staan in gerechtigheid, staan in waarheid, staan in verlossing, staan in die feit dat jy weet wat Christus Jesus vir jou bewerkstellig het, toe hy gesterf het aan die kruis en opgewek is in die dood en aan die rechterhand sit vir jou intree. Staan vast daarin. En as jy voel, daar is nou een ding wat jy moet doen, doen die twee dinge wat jy moet doen. Vat die woord van God. Dis wat Jesus gedoen het in die woestijn. Toe die duivel naam toe kom en sê, hoho, ja, as jy die Seun van God is, Jesus sê, daar staan geskryf en hy vat hy swaard, skerp, tweesnydende swaard, wat hy die woord van God is, en uit sy mond uitgaan, hy sê, Satan, sja, sja, u, Satan sê, as hier die Seun van God is, Jesus sê, daar staan geskrywe, sja, sja, u, u, as hier die Seun van God is, Jesus sê, daar staan geskrywe, Satan sê, hoe kom vat hy die swaard, kon hy nie die brikettie gebruik, nie, en daai swaard kom met krag en Satan los hom uit en hy pla hom nooit weer nie tot die dag wat hy aan die kruis hang. Toe kom hy vir die eerste keer en hy sê weer vir Jesus, as hy die Seun van God is, kom van die kruis af. Hy het hom nooit weer gepla nie, want die woord het hom gevat, die woord het hom gevat. Kind van die Here, hoeveel van Godse woord bly vanaand in jou leven? As daar siekte in jou leven is, daar is 'n swaard wat sê, dier sy wonde het daar vir jou geneesing gekom. As daar financiële strijd in jou leven is, daar is een skrif wat sê, die goud en die silver behoort aan die Here, die aarde behoort aan hom en die volheid daarvan, daar is een skrif wat sê, my God sal al jou behoeftes vervul, volgens sy rijkdom en heerlijkheid in Christus Jesus, vat die woord. As jy bedruk en zwaarmoedig is, as vrees jou wil vang, sê die woord van die Here, sê, God het my nie gees van vreesachtigheid gegeen, maar van kracht en van liefde en van selfbeheersing, vat die woord en slaat die slang wat jou wil begryp en die skerpioen wat jou wil steek. En meen, vat die swaard en geef hom die steek wat hy moet kry. As spanning jou verstand wil oorheers, sê,
Daar staan geskrywe, die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, zal mijn hart en mijn sinne bewaar in Christus Jezus. Als je voelt benauwdheid bij jou grijp en je kan het niet maken, niet sê, ek sal hier geen onheil besoek word nie, geen onheil of plaag sal na by my tent woning kom nie. Maar je moet het in jou hee, om dit te kan sê. Die tweede ding wat jij moet doen is, hy sê, behalve alles, tel die skuld van die geloof op. Die skuld, sê hy, sal al die vierige pijlen van die duivel kan uitblus. Sê saam met my, sy aanval op my is vierige pijlen. Nou net vir die wat het nie weet nie, die pijlen tref jou gewoonlik in jou verstand area. Eerste, zet, daar tref hy pijl, as jy hom toelaat. Maar as jy die skuld van geloof opgetel het, kon die pijl uitgeblits gewees het, nie weggewerp gewees het. Hoe blus jy vuur uit? Met water. Luister, mooi. Jesus sê in Johannes 4:14, praat hy met een vrou by een put. Hy sê, vrou, dat is water wat ek jou sal gee. As jy hierdie water drink, sal het in jou binnenste word, een fontein van levende water, wat sal opborrel tot die ewige lewe. In Johannes 7, die laatste dag van die loofhuttefeest, staan Jesus op Johannes 7, vers 37, 38, 39. Hy sê, as iemand dorst het, laat hom na my toe kom. En soos die skrif sê, wie in my glo, strome van levende water, sal uit sy binnenste vloei. En dit het hy gesê van die geest, wat daar nog nie was nie, want Jesus was nog nie verheerlik nie. Met ander woorde, Jesus sê, as jy die Heilige Geest ontvang, en in jou het, sal strome van levende water uit jou binnenste vloei. Tel die skuld van die geloof op, waarmee jy al die vurige pijlen van die bose sal kan uitblus. Luister mooi na volgende skrif. Judas vers 20 sê, maar julle geliefdes, bou julle self op. Bou op. In jou allerheiligste geloof, bid in die Heilige Geest. Onthou nou Efesiërs 6:16 sê, jy moet die skuld van die geloof optel, en met die skuld sal jy die vurige pijlen uitblus. Dit is die vuur wat uitblus. Judas sê, bou hierdie geloof op. Dit is amper die sel, stel die geloof op. Stel die skuld van geloof op. Hoe krijg jy die skuld van geloof op? Bou hom op, broer. Bou hom op, sister. Hoe bou ek hom op? Deur te bid in die gees. Hoe bid ek in die gees? Is dit wanneer hoendervleis oor my skouers hardloop? Nee, Godse woord is baie duidelik hoe ek in die geest bid. 1 Korintiërs 14 vers 2 sê die volgende, as ek in 'n ander taal bid, dan bid my geest. Nou ek wil hê allemaal moet dit vandag in hierdie plek en in hierdie land van ons hoor. In die geest bid, beteken ek bid in ander tale. Vreemde tale, wat niemand verstaan nie. Want 1 Korintiërs 14 vers 2 sê, en niemand verstaan hierdie tale nie. Nou wat so belangrik in tale, kom is, ek het nog altyd weggehaard op vertale. Jesus sê, as die geest in my kom, sal strome van levende water uit my uitvloei. Efesiërs en Judas sê, ek kan vierige pijlen uitblus, deur geloof op te tel. Die geloof word opgetel deur te bid in die geest. Met ander woorde, as ek bid in die geest, en volgens 1 Korintiërs 14 is dit om te bid in tale, dan stroom daar water by my uit. En die water sal elke vurige pijl van die bose wat op my afgevuur word uitblus. Dis hoekom Paulus sê in 1 Korintiërs 14 vers 18, ek dank God, ek bid in tale meer as julle allemaal. Hy moet weer terugkom. So ek sê Paulus, ek ook. Is dit regtig so belangrik om in tale te kan bid? Weet jy 1 Korintiërs 14 vers 14 en 15 sê, hy sê, hoe staan die saak, dan ek sal met die geest bid, mag sal ook met die verstand bid. Hy sê, as ek in die geest bid, maak ek die verstand onvrugbaar. Luister na die konnotasie en gryp hierdie waarheid raak, Suid-Afrika. As ek in die geest bid, maak ek my verstand onvrugbaar.
My verstand is dit waar die vurige pijlen van die bose afgeschiet word. En hy wil jou laat nonsens dink wat jou in die grond in wil druk. Die water is van die geest en dis die skuld van die geloof en dit blus die pijlen uit en dit maak die verkeerde gedachte onvrugbaar. Dis ook die vierige pijle uitblis. Kan allemaal in talen praat. Ja. Handelinge 2 vers 7, 38. Kom tot een keer bekeer julle. Hy sê, as jy jou bekeer en jy jou laat doop, dan sal jy die gave van die Heilige Gees ontvang. Hy sê, want, hierdie gave is vir julle en vir julle kinders en vir hulle kinders en hulle kinders, se kinders, se kinders, se kinders. Hulle se kinders, se kinders, se kinders, se kinders, en vir allemaal. As God jou trek, kan jy met sy geest gevul word. En jy kan in tale praat. En as jy in tale praat, gaan jy een machtige oorwinning in jou leven hê. Hoe ontvang ek dit, Kobus? God sê, maak jou mond wyd oop en ek sal het vul. Hoe ontvang ek dit, Kobus? Vra daarvoor. Lukas 11 sê, as julle wat sleg is, weet om goeie gawes vir julle kinders te gee, hoeveel te meer sal julle hemelse Vader vir julle die Heilige Gees gee as julle hom bid. Kobus, moet ek in tale praat? Dis nie 'n moet nie, maar dis 'n kan. En as jy in tale kan praat, gaan jy jou skuld van geloof optel. En as jy jou skuld van geloof optel, sal jy al die vurige pijle van die bose kan uitblus. Kom ons bid saam. Sê saam met my, baie dankie Heere Jesus, dat ek vandag kan stilstaan en weet U stry vir my. Ek staan vas en ek weet U bid vir my. Maar ek gaan die woord vat wat die swaard van die gees is. Ek gaan het gebruik. Ek gaan vir elke situasie 'n woord kry om my oorwinning te vat. En ek wil het dan ook vanaand doen. Ek wil bely, ek is meer as oorwinnaar. Deur Jesus wat my lief gehad het. Ek is tot alles in staat. Deur Christus wat my krag gee. Christus is in my. En hy is die hoop van heerlikheid. God is met my. En niemand kan teen my wees nie. Ek weerstaan siekte. Want deur die wonde van Jesus ek genees. Ek weerstaan spanning en stres. Want Christus is my vredevors. Ek is wat God se woord sê ek is. Ek gaan het maak. Here Jesus, U het die belofte ontvang van die Heilige Gees en U wil het ook oor my uitstort en oor elke mens in ons land. En nou bid ons vir allemaal wat hoor en allemaal wat kyk om hulle harte oop te maak vir hierdie wonderlike gawe. Sodat wanneer ons in tale bid, ons die vurige pijle kan uitblus en die verkeerde gedagtes onvrugbaar kan maak. Ek steek my hande op. Ek ontvang die Heilige Gees in Jesus naam. As jy in tale kan praat, praat. As jy nie kan praat nie, dis nou jou geleentheid. Ons bid nou vir allemaal om gevul te word met die Heilige Gees en om in tale te praat. Mambres tivoko tili mahankete indros tili vabros savom bakalandis te hitu rumba bala te vende. Moet nie skrik vir dit wat hier gebeur nie. Moet nie bang wees vir dit wat hier bezig is om aan te gaan nie. Maak jou mond wyd oop en God sal jou mond ook vul. Moet nie bang wees vir hierdie wonderlike gawe wat God vir mense wil gee nie. God wil jou vul met sy Heilige Gees. God wil hê, jy moet ook in tale kan praat. In Jesus naam. Amen. Father, we love you, we praise you, we adore you, glorify your name in all the earth. Glorify your name.
was die Loofdal gemeente in Stilfontein, waar pastoor Kobus van Rensburg die prediker was.